Hartelijk goeiemiddag. Op die kop 12:00. En die laatste wedstrijd van die dag. Dus Hoërskool Kloof tegen Hoërskool Sasolburg. Sasolburg wat nog net op die veld moet verschijnen. Wat een oomblik. Hulle tyd. En daar kom hulle uitgeleid die hulle kaptein. Tyron Roux, die jagste man. Hierdie een. Die laaste wedstrijd van die Southern Cape Sports Tour hier in George. Baie wat nog baie veeg moet reis. Dat is die teken van die scheidsrechter. En hy word geskop in die middel van die veld. En dan die eerste strafskop binne die eerste secondes. Binne die eerste 15 secondes. Accidental offside en onmiddellik kies Sasolburg die 3 punte. Jan Hendrik Espek. Hij stel die bal voor de eerste keer in de wedstrijd om punten op het taalbord te zetten voor Sasolburg. Espak. Vlaggen op. 3 punten voor Sassel. Afskop wat niet geneem wordt door Sassel. Maar dan wordt hij mooi recht gemaakt die een van die voorspelers. Moet die bal uitkomt. Moesam Tweni waar die mannen voer. En gaan hij omspelen tot aan de handen van Espek. En hij jaagt om veld af. Kom hij met een tegenaanval. Kloof. Si binnen center. Welcome in het veld afgezet en is steeds welcome. Nou wordt hij van gescoord gemaakt door Carstens. Hij zat op in het middenveld. Ike. Carstens. Hierdie keer speel hij Dimba, Aswanda Dimba. Strafskop aan Kloof. En hulle kies ook om te gaan vir die 3 punte. En op sy beurt lyk dit na Alexander West die loskakel. Van die bal stel vir Kloof. Vir hulle eerste punte in hierdie wedstrijd. Geen fout maak hy. Met sy eerste poging pale toe. En het telling gelyk op
Driehalk. Sasselbak. Wat weer moet afskop. Espek. Hierdie keer sit hy om diep. En Carstens is daar om te vang. Sit hy om terug op die voet. En hy vind die veiligheid van die kantlyn. Steeds binne sy eie halfgebied. Met die lynstand wat behoort aan Sasol. Eerste skrum van die wedstrijd. En dat is Carstens. Keanu tyd. Carstens. Waar die bal inrol. Is by die voete van Riley Lou kom hy uit. Carstens van West sit hom hoog in die lug op. Baie tyd vir sy vleuel om te kry. Maar beide. Hierdie spanne waar die bal laat spring. Hy gaan oor die kantlyn. Lyn staan wat. Lyn staan wat behoort aan Sasol. En dat is TJ van Leefveld. Van Lelyveld. En dan gaan hy uit. Deriana Espak gaan hy die voet gebruik van maak. En dan onkant speel. Sê die skeieregter. Onkant. Vanaf Koenig. Gabriel Koener. En weer die kantlyn opgesoek. Die respek. Goeie lyn staan. Deur Sasol. Kom met Rihanna. En dan self opgevat. Goal! Bijna. Man waar hy seer gekry het. Het lyk na Gabriel Koenig. En lyk asof hy die veld gaan verlaat. Met 'n bloedbesering. Maar die skrum insit wat steeds gaan behoort aan Kloof. Carstens. Strafskop aan. Kloof. En gemakkelijk gaan hulle vanaf die doellyn kan ontsnap. Lyk na die heel agter Kani. Wat verligting gaan bring. Plaas speel so wat 1,5 meter.
binne sy eie kwartgebied, halfgebied, jammer. Ja, dit is Makanwazi waar daar die skop agter het vir Sasso vir Kloof. Kom hy uit vir Sasol en dan weer die binnensenter wat baie vroeg in die wedstrijd net maak en doen wat hy wil. Steeds klein kindjie gespeel. Maar die skeieregter wat terugkom. En hy sê geen voordeel vir daardie hoogvat vanaf Kloof. Hierdie een wat afgewerk word. Bal wat net oor die kantlyn getik word. Maar steeds geleentheid vir TJ. Man in nummer 2 te ry. Om te kan gooi in die lyn staan vir Sasol. Fontaine sy sprangers hier, die bal is afgeneem deur Kloof. Gaan Leon snap. En sy binnensenter op sy beurt. Welcome. Kloof vasgepen binne hulle kwartgebied. Maar hulle die bal besit. West. Sarai hom op die voet. En die bal wat laat rol word. Deur die regtervleuel, Seleke. En dan raak hy hom ook so die lyn staan ingooi. Hy gaan behoort aan Kloof. En afgeneem, maar weer aangeslaan. Deur Sasol. Lekker doukie wat die toesak op dag 3. Hier in George. Maak dinge so effens moeilik. Waar het kom by hantering van die bal. Carstens. Carstens vir West. West. Kortjie vir Welcome. Wie die verdediger oopbreek. En dan steeds is het Welcome. Carstens. Manne wat omkom. Za op sy beurt. Fikizolo. Carstens vir West. West. Oor die verdediging geraak deur Sasol speler. Panalaie kwart nou. Mensweni. Veld afgeskop. Deur die loskakel Singleton. Welcome wat rond staan met 2 manne. Carstens. Hierdie keer Mokupane.
Carstens sien hy spasie in die agterkant. Voorraad teruggeval. Maar Arjen gaan oor die kantlyn rol. Die lyn staan behoort aan Sasol binne hulle kwartgebied. Steeds wordt het afgewerkt. Oh, en de scheidsrechter zei dan geen voordeel. Nou clear release. Carstens met die takskop. En dan uitgegaan naar de buitenkant. Soort. Carstens wat op zijn knieën is om daarin uit te krap. En dan wordt hij aangeslaan. En voordeel wordt gespeeld. Kan Sasol, ja, hij ontsnapt. Bal wat springt tussen twee spelers. Druk wat geplaatst wordt op Carstens. Krijg je hem uit de welkom. En hier komt Tabani welkom. Gooi hem uit. Oh, naar de heel achter. Makanwazi, maar voordeel is aan voor Sasol. En scrum. Behoort aan Sasol. Mtsweni, Musa Mtsweni. En Gassadian Mtsweni. Bring hem uit Singleton. En dan hij treft zo'n beetje dwars oor en dan aspect. Weer een man afstamp. Strafskop aan Sasol. En nou is het jou discipline wat veel niet steek laat. En hierin baie beter trefafstand. En dat is precies wat Sasol dan nou gaan doen. Ze 3 punten. En nou reën het behoorlijk. Hier in George. En die skop is goed. Tussen die palen neer. Espek. Wat die telling 6-3 maakt. En die gunst van Sasol.
En die strafskop. Strafskop gaan aan Sasol. Gietende reën. Waar die wedstrijd nou in afkomt. Lijn staan. Lielefeld. Sweni, Singleton, Espek. Oh, en dan via hanteringsfout daar begaan die Lamini. Het is nou verschrikkelijk pijnat. Daar die bal is nou so nat, jy kon net so goed met seep gespeel het. Sou geen verskil wees. Ja, vir u wat by die huis kyk, soos hy daar lyk, so lyk hy. Same. Carstens. En weer vir welcome. Wie hom op die voet sit. Vind die veiligheid van die kantlyn. Mens sou nou eintlik dink in hierdie toestande sou jy meer in die lug opskop vir die opponent om te vang en om moontlik aan te slaan. Weer TJ met die bal in hand vir Sasol. Gewen onder die omstandighede. Espek, Veldhof. Wie val terug vir Kloof? Sy regtervleuel. Makayana Abo. Malibongwe. Carstens. Onderdruk. En wie gaan daar hier net gekyk word. As hy oor die kantlyn gaan rol. En die diskant van die veld. Goed gaan in die lijn staan. Vooraf weggebreek. Singleton. Espek. Hey, nog kort die kind bijna als daar in die hand was. Was het moeilijkheid. Kani. Afgeneem. Hey, nou is het spoed. Wat gewys gaan word. Uitstekend gedoen die. Oor die verdediging geskop. Singleton wat terugval. En dan skop hy hom veld af binne toe. Onkant spel sê die skeieregter. Byna reële pak voorspelers van Sasol wat net aangestaan het. Reël is duidelik, jy moet 'n poging maak om terug te beweeg. En dan gesit die Carstens. Maar hy het En dan word hy aangeslaan.
Carstens. Wat nou weer skoon maak. Vir Kloof. En weer sit Abel Makupane. Hierdie keer is dit Saleke. Carstens. Hy die voordeel. Makupane. Hou die verdediging besig. Ja. Carstens. As Mtadla. Wat so baie bal opdra. Welcome. En daarin ongelukkig agteruit geskop. En dan weer op die voet gesit vanaf die 22 drop-out. En dan opgetel en net doodgedruk. Vir nog een. Espek. Waarom veld afjaag. En nou kom Kloof met 'n teenaanval. En 'n monster van 'n duikslag van Liam Singleton. Maar hulle gaan van hulle voete af. Gemoedere wat heel wat hoog loop. Onder die mannen op die veld. En natuurlijk is die mensen in die paviljoen nooit uitgesluit bij daarin nie. Singleton. Ja, ga jong. Veld af. Kloof nou met die aanval. Carstens. Mtadla. Carstens. West. Welcome. Laat hem maar nou op zijn knieën zitten. Alsof hij die dagelijkse gebedje moet opzetten. En dan aan die buitenkant is daar spasie. En moeilijkheid. Man aan die buitenkant gaat. Besluit om zelf te gaan. En dan slaan Kloof hem aan. En hulle die strafskop. Vir Mtadla. Bulldozer je man plat. Carstens. Naar die buitenkant. Welcome. Besluit dat hij gaat zelf en gee hem toch uit. Aan die handen van Mtadla. En Mtadla
druk die eerste 3 van hierdie wedstrijd. 29 minute. Gevat vir die eerste 3 om te kom. Alexander West. Vir die 2 punte. Kom hy nadig. En hy skort. En die weer kyk. Die pragtige aangee na die buitekant. En die eerste 5 punte van hierdie wedstrijd is op die tellbord. 4 minute speeltyd wat oorbly in die eerste helfte. En hy is op 'n wipplank hierheen. Telling 6-8. En die guns van Kloof. Aangeslaan. En nou Sasol met die skrum. Net buite die kwartgebied van Kloof. Mtsweni. Met die bal. Sasol skrum. Groot stoot vanaf Kloof, maar dan besluit om 2 in die eie gaan die ander rigting om. En onkant spel vanaf Carstens, ja. Sasol kan vir die 3 punte. Kyk of hulle weer die voorsprong kan neem. In hierdie wedstrijd. 3 minute op die klok. Jan Hendrik Espek met die rechtervoet. Laat hy die Flavia opgaan. En is weer 9 punte teenoor. Sasol. Alles weer in die voorkant. Een voervar afskop. Maar hy is opgepikt door Sasol en nou kom hulle aan die buitenkant. En as spasie om hier te werk. Speel in die verdediging. Spasie. Nou moet die bal uitkom. Singleton op los op skrimskakel. Jan Hendrik op los skakel. Hy skop om veld af. En hy wen die 50-22. Prachtige langskop vanaf die binnensenter. En die lijn staan wat ongelukkig verloren wordt. Al jaren werk gedoen en dan staan hulle die balbesit weer af. En dan wen hulle toch een strafskop.
Weer die 3 punte. Esbek weer vir die 3 punte. Esbek kom hy nader en hy laat weer die vla opgaan. 12 punte vir hom en Sasolburg. En dis rustyd hier op Oud Nieuwkoop Park, die laaste wedstrijd van die Southern Cape Sports Tournament.
Net voor die tweede helft van die wedstrijd begin op je scherm. Ons als commentator se Team of the Week voor die Southern Cape Sports Tour. Makkelijk was dit niet. Moeilijke keuze, ons feitelijk een heel week gevat om hierdie span aan mekaar te sit. Maar hierdie manne verdien elkeen hulle plek. Soveel ander wat daar nog kon gewees het. Maar hierdie is die manne wat uitgestaan het. Wel gedaan aan hulle. Sasol, weer met die bal van die afskop af. Hierdie keer neem hulle die afskop. Oh. En hierdie reentjie. Hierdie oude Nikwa reentjie. Wat net nie voel om te gaan lê nie. Die insit wat weer behoort aan Carstens. Carsten. En nou stap Kloof. West, welcome. Binne buite center. Plaasvervanger buite center. Mbambo. En goeie verdediging vanaf Sasol. En hierdie Natveld wat natuurlijk baie help met het. Om die man oor die kantlyn te vat. DJ in lyn staan vir Sasol. Om die bal uit. Kloof groot loop hier daar so. Die groot man in die nummer 7 try Ike. Evans. En strafskop. Die 3 punte op die spel. Kan het 'n 1 punt wedstrijd maak. West. So baie van 'n Asbota styl waar hy daar die hoete druk. West. Marien die pale te jaag en die 3 punte op het tellbord te sit. Espag. Aniane van Carstens. For welcome. Carstens vir West en hy sit hom weer hoog in die lug op. Oh! Espag wat net so sy voeting verloor daar, maar hy kom weer op. Sit die man neer aan die môre. Wag daar vir my, kom weer terug later. Goeie balretensie vir Kloof. Oh. Lyk asof hy kopstam daar gekry het.
Scheidsrechter. Zijn nou niet tevreden met de stand van zaken. Is toch een dije. Maar ook dat we kaland. Jan Hendrik Espach. En dan als daar nog een speler wat leert. Hij is terug op zijn voeten. Hij gaat verder met die wedstrijd. Maar dan wordt er nou een andere speler van Sasol onder de oog van die medische span gezet. Lijkt naar TJ Lelyveld. Waar op de naad van zijn rug ligt. Scrum wat aan tegengestort het. Nieuwe reels. Juist geïmplementeerd door World Rugby 1 Saru. Om die wedstrijd veiliger te maken. Daar wordt baie tijd besteed aan player welfare om hierdie tipe beserings te vermy. Draagbaar wat daar naby is. Het lijkt asof hy van die veld af verwijderd gaan worden. Pas hoog gespeeld. Reaker van Sasolburg. Hij verdient natuurlijk zijn bloemen. Veel gedaan aan hem. Goed om te zien, hij zit rechtop. Nou is die vraag of hij verder gaat spelen in die wedstrijd. Ja, dat is die hakker. Goed om te zien, hij verlaat die veld op zijn twee benen. Ons hoop om hem gauw weer op het speelveld te zien. Hopelijk die volgende wedstrijd. Kan hij weer niet nummer 2 uitdraf. Voor Sasolburg, Oorskool. Spel wat hervat wordt met de scrum van Sasol. Kom hij uit West. En dan in middelveld opgezet. Mannen wat natuurlijk glij die de gapings wil gaan. Hij heeft niet nodig voorbij doen niet. Hij moet net je skaatskoenen aanzetten. En dan ook je handschoenen. Om je bal vast te vatten. Kastens waar dan net een schoon bal komt krijgt in de kantlijn. En dan gaat ze die Kastens. Kom je uit. Welcome. Oh. Daar een. Gaan uit zijn handen uit. En nou weet ik uiteindelijk wat van mijn Wesselien vanochtend geworden het. Een man heeft te veel van hem aangezet.
Dat gebeur wanneer jy goed aan sit wat nie aan jou behoort nie, né? Ongelukkig vir hom. Ingesit. Die 20. Singleton. Dan gee Harry in die hande van Espach en hy dans weer rond. Soos 'n kat op 'n warm plaat gaan hy die verdediging. As Harry afgeneem nie, die skeieregter sê los hom uit. En van hulle voet af. Ek dink op hierdie stadium van die wedstryd sal die manne beter kaalvoet speel as met daardie stewels. Nog 3 punte. Die oog op 15. Espach. En hy sit nog 3 punte op die tellbord. En hy vat nog 3 punte. Vir homself 15 punte. Teenoor die EAL van Kloof. Welkom, vat hom weer veld af, skop. En dan weer in die lug opgesit. Die Kloof agterna gesit hier. Singleton. Skeieregter sê, dis agter toe. Castens vir die groot agste man. Low. West. Ike. Mkwazani. Castens. West. Oh. Strafskop voordeel was daar. Onkant spel vanaf Sassel. En die teekie wat daar vir Welkom gebring word, maar hulle het reeds 'n skrim gekies. So 'n bietjie miskommunikasie. Het is moeilik om tydelik te hoor met die reën wat so hard val. Vinnige balretensie vir Castens West en na die buitekant, daar spasie, man oor. Azara. En Arjen gaan oor die kantlyn. Balbesit behoort aan Kloof. Adam Hancock. Wat nou op die veld is? Hancock vind in die lug Sibeni. Kom hy uit weer na Ike. Groot sewe flank wat hom opvat. Castens. Via vir Sibeni. Lou wat hom opvat.
En dan Derbyshire. Carstens. West. En dan zwaai hy hom uit. Welcome deur Rianne. Makanwazi. Wat wou die gaan. Lau. Hy word gelak op die 5 meter stappellyn. En dan Sipeni bijna daar rechtdeur. En welcome. En hij teken die tweede 3. Voor Kloof aan hij race. It's a pleasure. Yo, welcome. Tebani, welcome. En Kloof is weer voor. Met 1 punt. Voorsprong met 1 punt. En een skop om te kop. Ja, die is Boeta techniek wat nog werkt. Maar Carstens, waar het rustig opwerkt. Mannen wat bal opvat. Henk Kok. En dan welcome. Wat zien na zijn gaping. Waar die rijk kan glijden. Hierin kan nog moeilijk gelijk op speel. 18 minuten speeltijd wat overblijft. Espak. Ike. 1, 2, 3. Hij de rechter stevels aan. Hij kan nog voeren bewegen. Carstens. Oh. Parafingers. Wet fingers. Argasat. Die 20. Singleton. Oh. Spalay daarin. En dan die geskop. Die einste. West. Hang daar een man zo zijn akkies eruit. Ike. Van de gebalretentie moet daar uitkomen. Welcome. Makanzwani. Makanzwani. Carstens. Gaan hij zelf. En hij zat om Worry. Doellijn. Voor de derde 3 van Kloof. Als dat waar hij die wedstrijd gaan winnen. West, ik denk hij het nou al baie van die minuut in beslag geneem. Die minuut 60 secondes waar hij kreeg om die 3 te verdoel. En een absolute stilte. Stoot hij haar hier links voorbij. Ons kijken weer naar haar hier. Makazwani wat baie nabij gekomen.
Maar dan sien Carstens die gapingkie vir homself. En hy sê, ek kan nie gaan. En nog 5 punte aanteken. 23-15. Aan die guns van Kloof. Carstens wat hom dadelik dan weer op die voet sit van die afskop af. Ingewag en goed gevat. Espag, sy ry hom weer op die voet. En vir die soveelste maal gaan ons 'n skrim sien. Mtsweni. Hy het die bal in sy hand. Mtsweni, Singleton. Oslan aangeen na die beide kant en dan kom Espag om. En die gebreek. Oh, kom die bal los daar so. En dan is Espag wat hom rondgooi soos 'n stiefkind. Dis hoe hulle sê daar in Kloof. Afgejaag. Aangeslaan sê die skeieregter. Uit en uit. Espag wat daar welkom met 'n hartlike verwelkoming mishandel. En hom oor die pad sleep. Carstens. Welkom. Hy moet vinnig skop. Wow! Skop hy byna sy eie man tuislig. Kom die bal steeds uit vir Sasol. Deurgebreek. Manne wat letterlik skaats. Hier op Oudtshoorn Park. Espag, probeer om die man kom, maar dan welkom wat vir hom sê, gaan jou terugkry. Agste man. Roe, Tyron Roe die kaptein. Van hulle voet af. Die strafskop gaan aan. Gaan aan Sasol. Singleton. Waarom moet die kant klein gaan tik? Vir 'n Sasol parklyn staan. Aan die kwartgebied van Kloof. Goed gedoen. Mooi vat daar vanaf Sasol. En nou weer die Rianne. Bal wat stadig die Rianne gaan. Voor Sasol bal. En wordt daar baie uitvoerend toegewerkt. Mtsweni wat vastgedrukt wordt. En die 3, eerste 3, gedrukt hier. Liam Singleton. En met die skop om te kom, kan dit weer 'n 1 punt verskil word.
Vlag gaan op. 22-23. En nou die bomsquad van die veld vat. En die skoppie oor die verdedigingslinie. Carstens wat hom nie kan vasvat nie. En Singleton sê, ek sal hierin van dankie. 'n grubber van afskop. Oh! Arjen hoog. Espargaro wat skop vir spasie in die agterkant. Die bal wat spring. Strafskop aan Sasol vir die hoogvat. Singleton gaan hy die kantlyn vind. Oh! En die manne van Sasol wat weer aankom. Hulle wil hierdie voorsprong vat. Met 'n 3. Onkanspel vanaf Kloof. 1 nommer 1. Dis Mdadla. Ja. Hulle gaan nie 3 punte vat. Espag, Jan Hendrik Espag. Dat is die naam wat Sasolburg. En weer die grabber. Lijkt meer naar rolskop als een afskop. Singleton. Sien hy spasie. Manne wat baie gou kop neersit om 20. Speel 'n Barso wedstryd. Bal ongelukkig aangeslaan en hier kom Kloof. Carstens. Onkan speel en gaan dit Sasol aan die hakskin by daardie opskiet verdedigingslinie. Makanzwani. Hy en Kaya loop met mekaar vas. Dadla. Scheidsrechter sê geen voordeel. En terug voor die strafskop. 5 minuten speeltijd. 25-23 het jy en Kloof. West. West. En
Aryan stoot hy links verby. Welcome. En hy werk vorentoe. Weer na die doellyn toe. Hierdie een wat baie vinnig besig is om uit te loop. 2 punte die verskil. So 'n strafskop kan een span voor die ander bring, maar Kloof wat hom aanslaan. Nog veranderingen wat gemaakt wordt aan die kant van Sasolburg. Twee minuten speeltijd. Wat oorbly? Of so bietjie minder as 2 minute. Twenty. Singleton en dan besluit hy gaan die voet gebruik, veld af. Wie onkant speel. As dit binne tref afstand. En Kloof wat kies om die skrum te vat. Castens wat wegkom. Welcome. En Tebani, welcome. Tebani, welcome. En dat gaan die wedstrijd natuurlijk wees. Want hulle gaan toesien. Dan Aryan. Of hierdie doelskop. Op tyd uitloop.
West. Met die laaste, ja, hy gaan hierheen vir Carstens gee. Carstens met die laaste skop. Baie beter. En die vlag gaan op. Nou is my vraag net aan die einde van die wedstrijd. Hoekom Carstens nie heel wedstrijd geskop het nie. Opgetel die Lou. Carstens en Bani. Tebani, welcome. Sien die graping is daar uit. Net 'n half graping nodig. En hy rond af. Uitstekend. Dat is die einde van die wedstrijd. Dit is die einde van die Southern Cape Sports Tour hier in George. Van ons hier op NH Sports TV, waar hy al die plaaslike rugby, skoolrugby, clubrugby op sy beste sal kry. Die plek van rugby. Net laastens weer, die commentators team of the week, Sisle Nzonda, HD van Aaswegen, Roan Krieger, Rico Kellerman, Arno Smit, Operi, Kinji, Tundu, Wendell Stefans, Joshua Pickering, Tian Thomas, Sebastian Murray, Xavier Cleofas, Dirk Jansen, Joshua Plat, Craig Solomons, Zayden Bekers, Haye Nuth, Ditchle Kristen, Ernest Brits, Azania Likwe, Frikkie Ral, Thomas van der Walt en Sander Kouwe. Dit is die span van die week. En met dit sluit ons af. Indien u so 'n toernooi het, nooi NH Sports TV en mense reg oor die wêreld kan talent binne Suid-Afrika sien. Van Nieu-Seeland tot in Canada, tot in Turkye en in Italië. Ek beloof u, daar's mense wat kyk. Maar van ons, sê ons, goeiemôre, laat het goed gaan en rugby groete.